Broers, ek groet u in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, genade, barmhartigheid en vrede vir jou, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ja, goeiemorgen en baie welkom, soos jy kan sien is dit een reuse wegraping Sondag, heel paar plekke waarin toe die mense weggeraap is, klomp is weggeraap met vakantie, ek weet van mense wat weggeraap is om te gaan jag, en helaas, ek wonder hoeveel mense is weggeraap Bloemfontein toe, om te gaan sien hoe die springbokke verloor het. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike dag, dankie vir alles wat ons hier inbring, elke Sondag al die seëninge in ons lewe. Baie dankie Here vir die afgelope week wat verby is, wat dit vir ons gebring het. Ons is so as mense geneig om te fokus op die frustrasies in ons lewe, Heere, dan sien ons nie raak, die seëninge nie. Dit wat so deel is van ons lewe, dit is deel van ons routine. En dan besef een mens nie, hoeveel jy het wat andere maar net oor kan droom om te hê. Ons sê vir jy dankie vir ons gesinne. Dankie wat ons kan raak sien, dit wat hulle vir ons beteken. Dankie dat ons ook kan besef, andere het nie wat ons het nie, het nie gesinne nie. Baie dankie ook vir die opofferings wat ons vir mekaar kan maak. Dankie vir ons kinders, wat hulle vir ons gesinne bring en hoe hulle ons lewens verryk. Baie dankie ook dat u hulle bewaar en dat ons hulle elke dag telkens aan u kan opdra vir u bewaring, dat u vir hulle bewaar teen teespoed, teen dinge wat kan gebeur, COVID, en so kan ons aangaan. Ons sê vir u dankie vanoggend vir gemeente hier in Laaimeikers, Here, hoeveel kerkgebouw in die land moes nie al deure toesluit nie, en hoeveel mense is nie gestrand nie, wat nie meer na in eredienst toe kan gaan nie, maar op die radio daarna moet luister. So dankie Here dat u vir ons seën, vir alles wat deel was hierdie eerste helfte van die jaar, wat so vinnig voorbij is, en ons bring die tweede helfte van hierdie jaar, bring ons voor u, dat u vir ons in stand sal hou, sal beskerm, sal bewaar, sal versorg, ons gesinne, ons families, ons werkplekke, ons inkomste. Dankie dat ons tot soveel in staat is, Here, en dat u dit in stand hou en vir ons voorsorg. Baie dankie vir allemaal wat een bietjie kan wegkom, wegbreek kansie, Here. Dis jagtyd, vir allemaal wat kan jag, ons bid dat hulle geseënde jag sal hê. Allemaal wat weg is, dat u vir hulle veilig weer sal terugbring hier by die huis. Ons bid vir ons land, Here. Regering wat nie bekend staan is 'n Christenregering, die Here. Daar is so 'n magdom van korrupsie, ons verdrink al daarin. Elke aand op die nuus. Soveel diewe in die regering, Here, dat hulle nie eensvoudig allemaal eers kan vervolg nie. Daar is net te veel. En die stelsel in Suid-Afrika kan dit nie hanteer nie. Soveel mense wat oorgegee is in die mag van korrupsie en boosheid, verval en bedrog en leuns en geldgierigheid en obsessie oor geld. Dit kom maar by die mense oor uit. Ons lê dit voor die voete en vra dat u ons land sal help. Dat u sal help met die vervolging, sodat mense kan begin besef hulle met die prys wat hulle betaal. Hulle kan nie net vat nie. Dankie dat ons hierdie week aan u kan opdra en ook kan intree vir ons gemeente. Vir elkeen wat nie hier is nie, elkeen wat siek is, elkeen wat deur 'n moeilike tyd gaan. Iemand wat miskien op die pad is, dat die vir hulle sal behoed en bewaar en sal seën. En ons bid ook vir soveel, wat in ons gemeente op die boeke is, in elke gemeente dwars deur die land. Is dit nou al nie normaal, dat die meeste mense wat op ons lidmaatboeke is, nooit in die kerk kom nie, Here. Ons vra dat u ook daar sal intree. Wil u vir ons vanoggend hier saam seën. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Broeder, ons is vanoggend by deel 2 van 'n boodskap wat ons 'n paar weke gelede gehad het, en ek het sterk gevoel, daar is heel wat meer wat ek moet sê, en eintlik moet ek sê, dit is nie my idee gewees van vandag se preek nie, ek sou oor iets anders gepreek het. Ek wil graag preek oor ons emosies. Ek hoop ons kom volgende week daarby uit. Hoe ons emosies deel is van ons lewe, en mense, emosionele lewe is 'n baie sterk aspek van jou lewe, en hoe dit as 'n Christen jou rug inlei, en hoe dit vir jou eintlik ook in baie opsigte teewerk. Maar vandag gaan ons kyk dan een baie belangrike aspek. Ons is by Romeine 12 vers 2. Ons verstand, ons koppe. Ek vermaan julle dan, vers 1, broeders en susters, by die ontferminge van God, dat julle liggame stel as 'n lewende, heilige
en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelijke godsdienst. En word nie in die wereld gelijkvormig nie, maar word veranderd in die vernieuwing van julle gemoed, zodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Tot zover. En word nie in die wereld gelijkvormig nie, maar word veranderd door die vernieuwing van julle gemoed, zodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Ons het gestil gestaan bij ons koppe, ons brein, en ons het besef dat ons kop, ons brein, is misschien die belangrijkste deel van ons als mens. En dit is hoekom, om net een voorbeeld te noemen, dit zo moeilijk is voor bejaardes, want hulle koppe gaan achteruit. Ons brein is bezig om achteruit te gaan, dementie tree in, en in wat er verschrikkelijke mate dit een mens, jou persoonlijkheid, jou leven negatief affecteert. Net zo belangrijk als ons brein is, net zo is ons brein die bron, die oorzaak van baie van mensense problemen. Want ons brein verdient woordige een groot deel van ons persoonlijkheid. Wie ik is als mens, word bepaal door wat ik denk, mijn opinies, mijn ingesteldheid, mijn houding, alles wat ik in mijn brein ronddra, wat ik die jaren opgeteld heb, in zo. Dier my brein is my persoonlijkheid gevormd. Dit is die plek waar ons gezonde verstand het. Soos my pa altijd gesê het, gebruik jou gezonde verstand. Maar ook die plek waar ons baie ongezonde verstand het. Misverstande. Dit wat ons verstaan, dit wat ons hou, dit wat voor ons die waarheid is, dit wat voor ons opinies is, ons vooroordelen, dit wat negatief is in ons brein, dit is ook deel, een groot deel van ons persoonlijkheid, want dit bepaalt ons gedrag. Dit is hoe ik optree, is wat ik denk, en hoe ik denk, en hoe ik ingestel is. So is ons elkeen in sekere opzichte bevooroordeeld oor sekere aspekte van die leven en oor sekere aspekte en sekere persone. Hierdie verkeerde houdings, hierdie verkeerde opinies, is deel van ons sondige bestaan, broer en sister. Hierdie vers wat ons gelees het is so belangrijk, dit herinner ons telkens dat ons moet omsien, verantwoordelijkheid neem oor dit wat in ons koppe aangaan. Omrede ons sondige natuur is ons verkeerd geprogrammeer. Ons koppe is verdraaid en skeef. Daarom is daar verkeerde gedagtes, verkeerde ingesteldheid, verkeerde houdings. Dit is waar dit gevorming word. En omdat dit is waar het gevormd wordt, moet het ontvormd worden. Ons brein moet hernieuwe worden, vernieuwen, weer recht en gedurig recht geprogrammeerd worden. Paulus maakt een punt daarvan hier in hoofdstuk 12, dat hij zegt: ons moet onszelf beschouwen als oorgegee aan die Heere. Die Heere wil ons programmeren. Hij wil ons skoon maken. Hij wil ons skoon houden. Hij wil ons helpen bij daar die goede hier in ons koppen. Wat ons als kinders opgedoen het, verkeerde indrukken, verkeerde opinies, ingesteldheid, een verkeerde manier hoe ik in mijn gedrag wijs, hoe ik bij 2 en 2 uitkom, wat niet 4 is niet, maar 5 of 6. Ons brein moet veranderen, zodat ons koppen christelijk kan worden. Niet bloot menselijk niet, maar christelijk. Mensen doen onchristelijke dingen, omdat hun koppen onchristelijk is. Hun ingesteldheid is onchristelijk. Hulle programmering is onchristelijk. Denk maar aan al wat de persoon is wat jij op je nies raakloop, broer, sister, wat die nies haal oor corruptie. Waar komt het vandaan? Uiteindelijk komt het vandaan van een ouderhuis wat niet christelijk daar die persoon gevormd het nie. Wanneer ons christelijk gevormd wordt, is die Heere deel van ons vorming. Is die Heere die een wat voor ons verhoed om dingen te doen wat anderen doen. Die Heer is die wat vir ons sê, ek sal nie kan uitkom om te steel nie, want het gaan my so skuldig laat voel, ek sal het nie raak sien nie. Ek sal het nie recht kry nie. Ons kry het nie recht nie, andere kry dit recht. Hulle kry dit makkelijk recht. Almal doen dit, omdat daar nie een vorming was in hulle koppe, wat vir hulle sê, dis verkeerd om te steel nie. Jy doen dit nie. Hulle doen wat hulle wil, solank hulle kan, dit doen hulle. Ons moet als ware, een mens moet als ware van jou brein bevry word,
ons het koppe swaai nodig, vandaar die houdings, opinies, vooroordeelde, ingesteldhede, wat niet recht is nie, wat niet christelijk nie. So dat jylle kan beproef, excuse toch, ek het een bykie van een probleem op die rekenaar vanoggend, so dat jylle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Met andere woorde, wanneer ons dan wegswaai van die wereldse en onszelf programmeer volgens wat christelijk is, dan bewys ons in ons gedrag en wat in ons koppe aangaan. Kom ons achter, Jessie, nou is die Here se wil in my lewe. Nou het die Here se wil my wil vervang. Ons kom uit by sy volmaakte wil. Voorzitter, ons kan baie keer, is dit vir my makkelijk om hierdie vers te verstaan, as ons die eenvoudige feit in gedagte hou, dat ons moet eet. Elkeen van ons moet eet want ons het energie nodig, ons moet eet want ons moet ons lichaam in stand hou, ons moet elke dag kos inkry, ons moet gezond eet, ons moet let op ons gezondheid. Weet jy, en dit is basis die boodskap wat Paulus vir ons hier wil oordra vanoggend. Net so moet ons koppe eet, en ons koppe eet, ons koppe eet gedurig. Denk een bykie daaraan hoe moeilik het is vir jou, gaan jy dit recht kry om vir net 10 secondes niks te dink nie. Probeer bykie dat, vir 5 secondes, dink aan niks. Mens dink nie aan niks, dit is verskrikkelijk moeilik om aan niks te dink nie. Dan is het dit, dan is het dat. Ons is gedurig in ons koppe, is soos een treinstasie. Daar is gedurig indrukke, waarnemings, gedagtes, is gedurig bezig om te spoel, deur een mens sy kop. En daar die input en output, wat inkom en wat uitgaan, dit is waar die vernieuwing moet plaasvind. Ons moet eet uit een gezonde bron, ons moet gezonde kos inkry, ons moet gezonde brein vitamines inkry, en ons kry dit deur die Bybel. Wanneer ons die Bybel lees en lees en herlees en lees, dan kry ons die Bybelse input. Dan kom die Bybelse in ons. En wat in die Bybel staan, is reg en suiwer en mooi. Dis wat Paulus van praat hier sal. Goed en welgevallig. Dit is waar ons ons brein laat draai. Waar ons die vasgedraaidheid in die sonde en ons sondige oortuigings, dis waar het reg getrek word. Dis waar het vir ons help, bijvoorbeeld mense, hoeveel mense sukkel nie, wat ek al dit noem gehad het, sukkel nie met onvergevensgesindheid. Kry dit nie reg om iemand te vergewe nie. Weier om dit te doen. En dan is hierdie mense besig, en hoeveel het al vir my die mees oorspronkelike, wie jy kan glo, jy kan nie glo dat mense by sulke goed uitkom nie. Die mees oorspronkelikste redes wat mense vir hulle self uitdink, wat vir hulle sê, dis okay, dat jy nie hoef te vergewe nie. Dis alright, ek het die reg. En dan lewe hulle met die onvergevensgesindheid en hulle voel glad nie skuldig nie. Hulle voer hulle koppe met sondige, ek dink dis reg en ek glo dis reg en dis hoe dit moet werk. Wanneer ons dan bijvoorbeeld by die Bybel uitkom en die Bybel sê vir my, as ek nie vergewe nie, word ek nie vergewe nie. Dan vergewe die Here my nie. Dan trek dit my reg. My skewe brein, my skewe opvattings, my skewe regverdigings, redes, dit wat ek sê ek mag doen, sê die Bybel, nee, dit is verkeerd. En so versie na versie is die Bybel bezig om ons breins te herprogrammeer, om ons koppe te laat swaai na dit wat reg is en wat die Here wil in ons moet glo. Met die gereelde Bybel lees, sondag na sondag se boodskappe word ons brein vernieuwe. Ons verander van insigte, wat ek glo, ons verander van gedagtes, my gedagtes word minder sondig, meer georiënteerd oor wat die Here wil hê ek moet doen, meer beïnvloed oor wat ek lees, wat die Here vir my sê. Dan kom ek in my gedrag elke dag, waar ek ook al is, en skielik begin hierdie Bybelse input deel word van my gedrag. Skielik word ek, wanneer ek 'n leentjie wil vertel, wat leentjie, onthou ek, ek word nie vergewe, as ek nie vergewe nie, ek moet doen wat reg is, ek moet nie jok nie, en hoe meer en meer begin ons gedrag skoon word, want ons koppe is aan die skoon word.
Ons koppe moet hergeprogrammeer word van verkeerde opvattings, opinies, en het moet vervang word met die Bijbelse correcte opinies, inzichten en waarhede. Nie wat ek glo nie, maar wat die Bijbel vir my sê, ek moet glo. En so, broers, er word ons Christen karakter gevorm. Ek vertel nie vir jou enige nuus vanoggend nie, eintlik nie. Ek herinner jou maar net aan wat stil weg met jou gebeur. En met my gebeur. Dis die proces van ons hele leven, as jy terugdink, waar het jou eerstelike contact met wat christelik is begin, in die ouerhuis, daar het ma en pa vir jou geleer, dit wat die Bijbel vir jou leer. Hulle het vir jou geleer, want waar het gekry, by die Bijbel, so is hulle koppe geprogrammeer. En kyk maar net na vandag, se mense kop, in vergelijking met 50 jaar gelede. 50 jaar gelede het mense se koppe vir hulle gesê, as ek nie sonig in die kerk is nie, is dit 'n skande. Mense gaan vra, waar was jy? Vandag dink mense nie meer so nie. Dit kom nie in mense se koppe op nie. Hier lê oor die 150, 200 van ons lidmate is hier in Lyme. Ek is waar is hulle vandag? Hoeveel van hulle se koppe sê vir hulle, joh, jy was lanklaas in die kerk, jy's 'n lidmaat. Wie van hulle se koppe sê vir hulle, jy het 'n belofte gemaak in die Here toe jy lidmaat geword het, jy gaan kerk toe kom. Dit het verdwyn. Omdat die Bijbel wat hulle herinner daaraan, sondag na sondag se boodskap wat hulle herinner daaraan, is nie meer in hulle koppe nie. Ek wil 'n paar aspekte uitlig oor wat hierdie vernuwing van ons brein vir ons doen. Die eerste ding is, broer suster, is konflik. Wanneer ek besig is om my brein te vernuwe met die Bijbel en met wat die Here wil hê ek moet doen, dan is ek besig om myself konflik te spaar, te verhoed. Ons is gedurig in konflik, ons sondige natuur met die Heilige Gees wat hy wil. Hoeveel keer is ons nie besig om te dink ek wil en ek wil en ek wil en dan kom die Here sê So ons is besig om gedurig koppe te stamp, om het so te noem. Koppe te stamp, my wil stamp kop met die Here se wil. En hoe meer ek myself vernuwe deur die Bybelse, hoe minder en minder is daar konflik tussen wat ek wil hê en wat die Here wil hê. En minder en minder is daar 'n stryd tussen my sondige natuur en wat daai sondige natuur wil hê en wat die Here wil hê. Hoe meer en meer sien ons deur dit wat ons so maklik in ons lewe goedkeur. Sien ek deur daardie valse redes wat ek vir myself vervaardig oor wat reg is en wat ek kan doen en nie kan doen en wat eintlik nie reg is nie. Want dit wat ons juist Christen maak, broer en suster, is per slot van sake dit wat die Bybel vir ons sê. Ons aanvaarding van die Bybelse is wat ons Christene maak. Maar dis nie net iets wat ek vir myself sê, eenmaal ek is 'n Christen nie. Nou is die Here daar om vir my by die hand te vat en sê, kom ek wys vir jou hoe maklik 'n lewe van 'n Christen is vergelyke met die lewe van 'n nie-Christen. En dis een van die groot verskille tussen ons en hulle, wat nooit iets van die Here wil hoor nie. My broer en suster, daardie mense loop met, jy sal nie glo wat bekleierij en stryd hulle in hulle koppe mee rondloop nie. Ons praat van die koppie wat raas. Koppe wat raas. Minder konflik. Tweede aspek, ons lewenslas word ligter. Ons lewenslas word ligter deur juist dit wat ek nou net aan gepraat het. Dit wat ons ronddra, dit wat ons oor beklei, die bagasie wat ons het. Mense se bagasie dra hulle aan hulle koppe. Hoeveel keer, broers, mense is besig om vir 10, 15, 20, 50, 70 jaar lang in hulle koppe 'n wrok rond te dra, wat so lank in hulle lede gebeur het en plaasgevind het. Hulle wil nie vergewe nie, en daarom sit jy met daai lewenslas van wrok. En die een wrok, en dis 'n ding met 'n wrok, het altyd 'n maatjie nodig. 'N wrok soek altyd 'n boetie of 'n sissie, ek wil nog een hê. Maar as ek nie vergewe nie, dan gaan ek aanhou nie vergewe nie, en dan gaan ek aanhou wrokke versamel, soos, ek vergelyk het soos hierdie Sky Electric baantjies, jy onthou toe ons kinders was, wat is jou hart op en so lekker heel net.
So lyk mense se koppe. Dis 'n treintjie wat hier rond hardloop en hy het baie waans. In elke treinwa is daai persoon in daai incident wat daar gebeur het. En dan is dit daai persoon in daai incident wat daar gebeur het. En dan is dit dit wat daar gebeur het. En hierdie mense in hulle koppe spring heeltyd van die een wa na die ander. Die een wa na die ander. Jy kom nie weg nie. Daai treintjie hou nie op loop nie. Hy word net al hoe langer. Mense se koppe word hulle gevangenis waar hulle eie tronkvoel is, toegesluit deur jare en jare en jare se onvergewensgesindheid. En dis maar een probleem. Lewenslas, bagasie, wanneer ons toelaat en sê Here, vernuwe my gedurig deur in die Bybel te lees, deur die boodskap van die kansel, deur my brein te voed met die vitamine van God se wil in sy woord, dan vernuwe my brein heeltyd. En kom ek by die derde aspek uit. Konflik al hoe minder, lewenslas al hoe minder en derdens die regte gedrag. Jy kan nie mense se gedrag van hulle koppe skei nie. Ons tree op volgens wat ons dink. My houdings veroorsaak en bepaal my gedrag. En my houdings is in my kop. Dit wat ek doen en dit wat ek nie doen nie, word gebore in my kop. Dis waar ons gedrag gewoonlik begin. Dit bepaal hoe ons optree. Die kop is die oorsprong van ons besluite. Ons besluite word gedrag. Hoe meer ons koppe vernuwe word, broer en suster, hoe meer word ons gedrag vernuwe. Dan kom die negatiewe in ons koppe word vervang met positiewe. En die negatiewe is nie meer negatiewe gedrag nie. Dit word positiewe gedrag. Ons lewe word gesuiver. Broers, ons het almal dit nodig. Ons het almal iets in ons koppe wat ons eintlik nie daar wil hê nie. Iets wat beklei met my. Of iets in die verlede waarmee ek beklei. Dat ons vir die Here vra om vir ons te help. Dat ons ons kop vernuwe. Deur dit wat reg is, om te verplaas uit ons koppe uit dit wat verkeerd is. Dit wat edel is, dit wat opbouwend is. Dit wat die Here se wil is, dat dit in ons koppe inkom. En dat ons let op ons gedagtegang. Dat ons let op ons gedagtegang, dat ons nie soos baie mense deur jarelange patroon van onvergewensgesindheid of wat ook al, so slagoffer word. Onophoudelike slagoffer word van jou eie gedagtegang, dat jy nie eens besef jy is een slagoffer. Amen. Die onse Vader, dankie Here, dat die Heilige Gees genoeg is vir ons om ons te help in alle aspekte van ons lewens, ook ons koppe, ons gedagtes, waar ons so maklik en so outomaties en so nimmer indigend verval in gedagtepatrone wat negatief is, wat afbrekend is, wat veroordelend is, wat andere in myself so maklik veroordeel en afkraak, en daardeur die Satan soveel ruimte gee om vir ons aan te val in ons koppe, waar u vir ons wil herprogrammeer, skoonmaak, vrymaak, vernuwe, vir ons 'n nuwe kop gee, met koppe swaai wat uitkom by gedrag wat positief en opbouwend is. Help vir ons daarmee, Here. Ons vra